Outdoor Center op die stoep. Man. Willem, Tony, welkom. Nou, ek moet nou maar vir jou sê, ek het nou so 10 dae van buskruit. Nou ruik ek die koffietjie, want dit is mos daai tyd van die jaar, pappa. Ek weet nie, het jy al so kort messietjie wat jy daarom sien, hier is sulke lekker nommers wat jy dan maar deur daai. Ja, maar onthou wilsbiltompie. En hy bak botter. Dit ja. Julle kan maar maak seker dat jy in die veld uitkom en dis hoekom ons seker gemaak het. Yes. Winterpromosie. Daai goed wat sê pa. En hy daai lekker speelgoed. Ja, die tyd is nou hier, Johan, soos jy sê, jy weet, my maand het aangebreek, ons almal kan voel dit raak bietjie kouer daar buite dan. En hy byt al 'n bietjie as jy terugryk. Ja. Ja, soos altyd gekenne, Outdoor Center het hulle winterpromosie wat hulle nou al hard aan werk. En ja, hy's binnekort gaan hy daar buite op die platforms gedeel word. Ja, maar dis 'n groot verskeidenheid van platforms. As ons nou al die regte name, dit is die Facebook. Ja. Dis op die TikTok. Dis Instagram. Jy kan hom op Gramadoelas in elk geval ook gaan kyk, is op Instagram. E-mailers wat ons hom het. E-mails. Dan gaan ons die harde kopie ook in die hand begin stop. Sorry, waarom die digitale, ek nou nie maar die regte woorde, as ek klaar daai woord gesê het, gaan ek eers 'n sluk koffie vat. Maar hy word uitgestuur en jy kan hom gaan deurkyk. Jy kan hom aftrek, jy kan hom op jou foon aflaai, alles, dan kan jy hom rustig op jou tyd vat. Ek dink ons het hier al so om en by hier by 80 bladsye van hom, so hy ja. Daar is baie om van na te kyk. Luister, maar dis veral in daai biltong wêreld, die reuk en die geure en die dingetjies wat ons doen. Net so. In daai tyd. Net so. En natuurlik die nodige kleertjies, ja, en al die lekker goed. Wegkruip agter op die bakkie. Ja, volgende keer sit ons maar nou aan die camo hierso, ek weet nie of julle ons gaan sien nie. Dis belangrik dat kyk uit vir hom. Ek dink daar's 'n klomp, daar's 'n paar lekker pryse in en die verskeidenheid soos jy nou gesê het. Dis die winterpromosie. Dan natuurlik die oop dag. Ja. Waar Gramadoelas, kyk, ek lyk nie so van oefen nie, ek lyk so van bak en brou, so ons gaan, wat is daai oonde se naam? Dis die trigger op die buiteuitsending wat ons wil hou hierso. Ons het nou nog nie daai datum vas nie. Nee, dit is so. Wat ons by mekaar, so dis die gekende trigger grills, ons is die enigstes in Namibië wat hulle het. Ons gaan 'n lekker demonstrasie daar hê, saam met hierdie pizza oonde wat ons nou ook gekry het van hulle. En dan Jaco hulle van Heinz Spice. O ja, kyk ek, so, en dan gaan ons daai harde kopie in die hand hê. Kyk, is mos vir my lekker, want dis daai oonde en dan nou deel van Gramadoelas, daai speserye en 'n deel van Gramadoelas Outdoor Center, so dan bak en brou ons manne. So dis nie net, dis koop en ruik en doen. Voel, nou braai jy. Stou nie? Wat sê jy my maat, hierdie naweek gebeur daar mos nog dinge? Hierdie naweek het ons 'n oop dag waar jy Ek vat net 'n sluk laat ek die regte woorde kan hê. Waar jy al die lekker goed saam met ons kan geniet, ons produkte. Gaan ons weer soos die vorige jaar, gaan ons alles daar bekendstel en goed. Maar dis nou Swakop nie? Dis in Swakop. Dis in Swakop, ja. Dis by SPSC se bane. So, ons kan nie alles hier uitlappie, maar alles is op die Nee, maar daar's Facebook goed. Yes, kom toets en probeer. Ons gaan al ons produkte daar, mense wat weet wat hulle doen. Ja. Wat jou gaan aan die hand vat en saam help. Ja, so jy gaan nie in die diep kant wees nie. Kos beskikbaar daar sal gaan drinkgoed wees. Wat is daai tye wat ons begin? Van 9 tot 3 Saterdag. Luister, maar kan ek nou vra, daar gaan nou byvoorbeeld die S20. Yes. Ja. Wat jy kan kom kyk en probeer. Yes. En daar gaan van die ander make ook wees wat die lang afstande, die korter afstande, daar's iets vir die kinders daar, so daar gaan regtig 'n groot verskeidenheid wees. Jy gaan nie teleurgestel. Weet jy wat is nou nie, nou as ek nou 'n luisteraar is en ek gaan woon die dag by. As ek nou 'n hou wil vat op 400, is daar die regte goed wat 'n ou daar gaan ons gaan bietjie verder as 400. Atta. Met 'n bietjie groter as jou normale goed, so spoggerig. Ja, so dit is lekker. Dat jy kan jou, dis 'n kuns om dit te doen. Dis nie so moeilik nie, is die rocket science nie. Ons gaan jou help daar kom, so. En touwys maak en net die beursie oopmaak en so 'n paar rand uithaal en dan sal jy op by teken kry iewers of. Nee. Ja, maar ek dink is mos die lekkerte. Jy weet, 'n ou wil daarom 'n nuwe ding probeer of net ten minste kom kyk of net ten minste 'n kans vat. Die groot ding is as hy staalplaat eers sê 10, is dit verby dan. Lekker. Dit is maar so. So ek dink is 'n klomp opwinding wat vir kyk, ek sê mos ons stap, ek gaan nou myself gou die naweek net die laaste lyn van die seisoen nat maak en dan stap ons definitief in die volgende, die kouer seisoen in wat ons dis goeie reën wat ons gekry het, kan ons net met ons harte vol dit gaan. Jy kan nie glo hoe die gras oor die radiator hardloop nie. Die suurgras brand in jou neus, maar mense, onthou nou raak dit koolstoof, dit raak vuur en natuurlik die dinge om die vuur en die kuier om die vuur en 'n vars lewertjie. So kom maak die goedjies by mekaar voor ek myself weer lus praat. Nou nie, Willem, dankie. Julle moet julle koffie klaar drink. Julle loop nie voor julle koffie nie klaar is nie. Ons sê vir julle groete, kom kuier vir ons. Totsiens almal.